Goeiemôre julle. Ons gaan nou weer herlei na milliliter. So ek gaan die liter verander na milliliter toe. As julle onthou van die reël op beide handbladsy 18 moet ek nou maal met 1000. Goed, kom ons doen die eerste een. As ek 5 liter het en ek wil weet hoeveel milliliter is dit. Ek vat die 5. Die reël sê ek moet maal met 1000. So wat is my antwoord? 5000. En ek vul hom in. Julle moet asseblief hierdie stap wat juffrou Merk wil, ek asseblief sien. Julle moet dit neerskryf sodat julle weet hoe om dit te leer en te oefen. Dan kom ons nog een. Ons doen 3,475 liter. Ek wil weet hoeveel milliliter is dit. Goed, die reël sê ek moet gaan maal. So ek vat die 3,475 en ek maal hom met 1000. Goed. Soos julle kan sien is hier 'n komma en die reël sê as 'n komma het, moet ek met 'n komma werk. As ek maal met 'n kom maal en ek het 'n komma in my getal, dan skuif die komma na agter. So ek gaan hom vat en ek skuif hom 1, 2, 3 plekkies, so hy gaan nou daar staan omdat ek met 3 nulle maal. So my antwoord is dan 3475,00. Onthou komma 00 en net 3405 beteken dieselfde. So my antwoord is 3475. Goed, kom ons doen nog 'n voorbeeld. 0,365 liter is gelyk aan hoeveel milliliter? Goed, die reël sê van liter na milliliter moet ek gaan maal met 1000. So as wat 0,365 ek maal hom met 1000. Goed, onthou die reël, as ek 'n komma het, moet ek met hom werk. Waarheen skuif hy? Na agter omdat ek maal en hoeveel plekkies? 3 plekkies want ek het 3 nulle. So ek vat my komma, ek skuif hom 1, 2, 3 plekkies so sy nuwe plekkie is daar. So wat is my antwoord? 0,365,00. Maar dan mag nooit 'n 0 voor in 'n getal staan nie. So my antwoord is 365. Goed, hierdie is bietjie moeiliker een. Kom ons wys hom vir julle. 0,026 liter is gelyk aan hoeveel milliliter. Goed, wat moet ek doen as ek herlei na milliliter toe? Ek maal met 1000. So ek vat 0,026 maal met 1000. Goed, dou jy die komma, as ek 'n komma het, moet ek met die komma werk. Waarheen, wat moet ek met die komma doen? As ek maal, skuif hy na agter. En hoeveel plekkies? 3 plekkies, want ek maal met 3 nulle. So ek vat my 0, ek skuif hom 1, 2, 3 plekkies. Die nuwe plekkie is nou daar. So wat is my antwoord? 0,00. Want ons kan nooit nulle vooraan sit nie. So my antwoord is 26 milliliter. Ek hoop julle verstaan. Ek hoop hierdie voorbeeldjies help julle. Sterkte, ons sien julle weer een van die dae.